Hierdie week se Hannes aan huiskuiers. Ek sien vandag die son weer skyn by een van die land se grootste sanglegendes en engelstem, Rina Hugo. En bewonder die lewe en werk van oud NG Kerkpredikant, die gospelsanger en liedjie-skrywer Jan de Wet. Hy het in 'n pastorie groot geword. Ja. Dit kon nie altyd lekker gewees het. Nee man, dit was akelig geweest. Dis Hannes aan huiskuiers Dinsdae aande om 9:00.